Ek sê altyd, ons moet vir hulle 'n veilige plekkie wees en dit is hulle veilige plekkie hier. En ek weet dit is hulle veilige plekkie, want hulle is 24/7 is hulle hier. As ons byvoorbeeld in vakansietye sal ons sê, hulle moet eers die program begin 9 uur. Hulle is al vanaf 8 af al hier. Hulle wil hier wees. Het is altyd lekker as jy 'n kind help wat sukkel met of wiskunde of Engels, Afrikaans of enige vak van hulle, dat jy vir hulle help en net as hulle dit snap en hulle verstaan dit, is hy gesiggie so ophelderd, hy is die beste gedeelte van my werk. I'm also learning as a facilitator. I'm not really that good at that, but these games are generated into a way that makes learning easier. It makes learning fun. Ek het altyd met ons vorige eienaar John gepraat, dan sê hy vir my, juffrou, as die naskole hier was nie, wat sou gebeur het van ons kinders? Hulle sou nie kon gevorder het op skool nie. En juffrou, ons resultate is baie goed as ek moet sê, want ons doen vaslegging wat hulle by die skole ook doen, sien juffrou. Die life skills en die lees wat hulle nou het, is eintlik meer opwindend. Het is nie meer so oudtyds nie, soos by die skool, party skole. Hou mos maar altyd die ou tradisies en goed, hè. Vir my help dit groots, want ek leer goed wat ek nie geken het nie, of wat ek al vergeet het. En vir my om dit aan te leer, om dit toe te pas in 'n kind se lewe, is net lekker, want die kind kom van die skool af en verstaan hy kind nou nie daai konsepie, maar nou, omdat ek nog geleer het hoe om dit te hanteer, om 'n verskil te maak of hoe om dit makliker te maak vir daai kind, is dit vir my hemels, want dan stap ek met 'n happy kind. In 2018 het ek my eerste beheer gekry by Ena Foundation en dit is waar alles begin het. So al die brainstorming activities, die icebreakers, die drama groep, so al die skills en tricks wat ek geleer het uit daai ervaring het in my eerste werk, kon ek dit toepas weer in iets anders van my lewe. So 'n tipe platform en is so belangrik, want die kind word gestimuleer, die kind word na gekyk, die kind word regtig waar, dit is daai genuine omgee. En dit is so nodig, want ons kinders lewe in 'n liefdelose omgewing meeste van die tye. As gevolg, daar's miskien nie 'n ma nie, daar's nie 'n pa nie, of dinge is net nie so goed gesind vir die kind nie. So dit is vir my belangrik dat 'n mens hierdie tipe van programme moet hê in elke gemeenskap. En as 'n kind by jou eerste dag in die klas kom, dan leer jy hom van liefde. Dan daaruit, as 'n kind liefde het, dan gaan jy sien hy kind gaan groei. Want jy weet, nee, die wil kom vanoggend weer in, ek wil net by jou vrou wees, want ek kry liefde en aandag. En dit is die belangrikste vir my.